Kyk hoe lekker sit kamer. Joh, kan jy nie sien ek is besig hier? Jy lyk 'n mens plat. Jare, jy kan at least iets doen. Kom skil ten minste die aardappels vir my. Bly net stil. Bly net stil. Moenie op my kop raas. Jy kan my sien ek wil jou nie help nie. I thought that I'd been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Your words cut deeper than a knife. Now I need someone to breathe me back to life. Got a feeling that I'm going on. Renai! Jy sien hier, auntie. Ja, hoor! Is nie nodig om te skree nie. Hallo, Chomi. Hallo, Chomi. Kom maar in, vriend. Nie kreeg te maak. Is recht, nie maak maar toe. Ja, Joey, ek hoor. Waar heb jy gehoor? Nie my maatjes nog hoe stories. Weet jy, vandag se kalas. Let ek liever terloop, Joey. Jy kom maar nou net die. Ek gaan maar nou huis toe. Bye, Tami, ek gaan... Nou, bly jy nie vir ete nie. Het die kind vir jou kon keer of vir my? Vriend, ek gaan so lang uit. Tani, nie nie waar nie, ek sal nie maar gaan gepraat, want ek is ook ongelukkig die manier om sy nie met Tani te praat. Praat! Vigie, Chomie, jy het reren hoe baie verkeer met jou maar gepraat. Jy kan het nooit doen nie. Hoe kan jy nou dit wil van my kom vertel? Lyk jy weet. Kom maar vertel ek jou een ding. Ek het so met my ma aangegaan. Vandaag is ek spijt met my ma as sy weer daar he. Nou, dis hoekom ek wil vir jou reg, ja. Spijt kom altyd te laat, so is beter jy maak nou met jou ma klaar he. Voordat jy achterna kom spijt wees, dan is kom ma nie weer daar he. Ek het die weer, man. Jy het daar daar nou. So waardeer haar terwyl jy kan, asjeblief met jou. Ai, Chomie. Ek het geweet my woorde gaan my ma seer maak. Ek beloof om haar beter te behandel. Is reg, dis hoekom dit my nou al begin gaan vry om haar geskoon. You gotta get up. You gotta get up and make a move. Cause the world will never see you until you do. No, they don't really care what you